vra om vir ons net volgend op die regte manier te begin, Jonna. Môre julle almal wat julle gegroet het nie. Baie welkom hier by ons. Ek lees net Psalm 85 vers 2. U die kinders baie lief. Here, u seën hulle lank. Daarom het u hulle slegte omstandighede weggevat. Hulle lewe het weer nuut begin. Al die dinge wat hulle in verlede verkeerd gedoen het, tel glad nie by u nie. U het hulle sondes vergewe, asof u op hulle dit nooit gedoen het nie. Ons sluit die oë. Aba Vader, dankie vir die dag so vandag. Dankie vir die liefde wat u vir ons het, Here, vir u kinders. Dankie vir die liefde vir mense. Dankie dat ons liefde met die diere en mense kan deel. Dankie vir almal wat vandag hier kan wees. Dankie vir die woord wat sê u vergewe ons sondes. Dankie dat ons lei, ons lei deur die slegte tye en deur die goeie tye. Here, ek is om vandag met almal wat hier is, mag u seën oor hierdie plek wees, Here. Mag u hand oor almal wees wat hier vandag is, almal wat terugry, wees met hulle elkeen. Ons bid dit in Jesus naam alleen. Amen. Van my kant af wil ek almal sê dankie vir die dag wat saam met ons is. Dis lekker om so 'n klomp mense te hê. Lekker klomp mense wat op online is en dis om my mense wat saam met my werk, baie dankie. En dankie vir alles wat by my staan elke dag. Sê vir hulle dankie. Baie dankie Jonna. Dames en here, dis baie voorreg om nou vir die ou wat julle, ek dink julle ken hom al. Hy praat verskriklik baie. En hy praat altyd baie hard. En dis vir my 'n groot voorreg om vir McKenna aan die woord te stel om vir julle almal te verwelkom. Ek sal ook maar sê, baie welkom aan almal, ek het vir die meeste van julle al klaar welkom gesê. Met die spoedbesigheid het men sekere goed wat jy moet doen, goed wat nie lekker is nie. Dit is daai boekwerk. Nou ek, daar is 'n paar mense, Jolande en Christine van Boran Genootskap, Suzette Venter by Stamboek, Alzette en Esther by Unistel, Graham Hallowell met die opstel van die katalogus, Jolande Verrie met die geduldige hulp telefonies en met Inbuur, met Bengel van Program, Gerdus het werk by Stamboek en ACD-program, en dan die groot danser Christopher, wat baie werk vir die ras doen, baie dankie vir julle allemaal, en vir hulle wat nie hier is nie, as een van julle hulle sien, sê net vir hulle dankie. Dankie vir Johan, hy doen vir ons groot werk met, dit is al ou wat die ras ken en die Boran telers en kopers ken. Dankie Johan vir jou werk. Wil ek net so bietjie gaan, dalk 'n bietjie by Jonna aanlos. Sê ons probeer maar so min of meer by die verkorte weergawe van die wet te hou, wat om die Here lief te hê met alles wat jy het en om jou naaste lief te hê soos jouself. Ons probeer redelik op dit hou. En want ons het 'n ras wat se logo God's Gift to Cattlemen is. So jy het 'n verantwoordelikheid anders